Ons is bezig met een reeks oor die kracht van die kruisiging en die doel van die kruis. En vandag is deel 5. En ek weet nie van julle nie, maar ons hoor goeikies wat fantastisch is. En dis net God wat die eer kan kry. Ek wil vanoggend vir hom dankie sê. Dankie Vader, vir die unieke wyse waarop u woord aan my openbaar maak en dat u my vertrou met u dieptes. Ons is besig om goed te hoor, soos vandag se boodskap, wat ek vir julle sê, wat die aardbodem vir die eerste maal tref. Net omdat hy goed is. Nie omdat ons iets regs doen nie, nie omdat ons oulik is nie, omdat hy goed is. Maar weet julle wat? Weet julle wat? Jy moet honger en dors na hierdie waarheid. En ek gaan vanoggend ietsie met jou deel, hoe God moet my op 'n unieke manier werk, rondom sy woord, maar vanoggend se boodskap sal ontstaan is uit die 20ste Oktober, dis so 2 weke terug, hier 3 uur die oggend, ruk hy my weg in 'n visioen, en hy vat my uit, hy sê ek moet uit my huis uitstap, en ek staan buiten, hy sê ek moet na die skepping kyk, en ek sien die melkwegstelsel, en daar kom 7 sterre, 7 blinksterre kom so in 'n rye, en skielik begin die skepping, die sterre, met my kommunikeer, en hulle gee my vandag, sy boodskap, want dit gaan vandag, oor die skepping, oor die aarde, Godse eiendom. En vandag gaan ons uitvind, hoekom lyk dit, soos wat dit lyk, en dit is nie, die tekens, van die einde van die wêreld nie, dit is nie, 'n wegraping, teologie nie, ons gaan vandag waarheid hoor en waarheid maak jou vry en die skepping is opgewonde want vanoggend gaan Rudy die skepping verdedig. Kan ek maar? Mense, dis groot. Dis groot. Dis groot. Mag God jou verras. En jy wat vir oggend hier sit, speel 'n geweldige rol, sonder dat jy dit agterkom. En vir oggend wil ek dit vir jou oopmaak, maar ek wil eers vir jou ietsie wys, iets unieks, hoe God met my werk, om jou te help. Is dit reg so? Iets unieks, om vir jou te help. Ons weet, God is ewigheid. By God is daar nie tyd nie. By God is daar nie 'n gister en eintlik 'n môre nie. Ewigheid het geen tyd. Met ander woorde mense, wat 'n miljoen jaar terug gebeur het, is vir God nou. Wat vir jou en vir my 'n miljoen jaar vorentoe gaan gebeur, is vir God nou. So ek wil gou met julle deel, voordat, jy moet dit neerskryf wat jy nou gaan hoor, voordat God iets begin, het hy dit reeds volbring. Kom skryf. Voordat God iets begin, het hy dit reeds volbring, en die einddoel van alles, die einde van alles is baie goed. Voordat God iets begin, het hy dit reeds volbring. En die einde daarvan is altyd tot jou heerlikheid en dis altyd, altyd baie goed. Nou, baie belangrik. Baie belangrik. Die waarheid van dit wat volbring is. Ons weet die waarheid maak, gaan jou vry maak. My bord is vandag te klein. Die waarheid, julle sal die waarheid ken
en die waarheid maak jou vry. En wat so fantastisch is, hoe meer die waarheid jou vrymaking, hoe meer en meer is jou vrymaking jou groei. Tot dit is baie goed. Dus ek sê vir jou iets wat fantastisch is. Ek sê nou vir jou iets wat die natuurlijke mens nie verstaan nie. Want vir die natuurlijke mens, Rudy, 2 plus 2 is 4. Hoekom werk God dit so? God werk dit so, want hierdie volheid is reeds in jou. Dis nie iets wat jy moet ontvang nie. God is so groot. Voordat God begin, het hy dit reeds volbring. Daarom sê Efesiërs 1, voor die grondlegging van die wereld, het God jou reeds uitverkies as heilig, onberispelijk, sonder gebrek. En toe volbring God dit, en nou moet jy by 'n plek kom, dat die waarheid jou vry maak, en jou vrymaking is jou groei, in dit wat baie goed is. Dit is mense, kyk gauw, Genesis 1, kom wys gauw vir jou, kom bevestig het gauw. Onthou julle Genesis 1, die aarde was woes en leeg, die gees het oor die waters gesweef, en God het gesê, kyk gauw wat sê Genesis 1, vers 31. Kijk wat sê Genesis 1 vers 31. Vers 31 sê, toe sien God alles wat hy gemaakt het, en dit was baie goed, en dit was aand en dit was môre, die 6de dag. Met ander woorde, Genesis 1, was alles, hierdie alles baie goed, sluit in, die aarde, sluit in, jy gaat iets hoor vanoggend, sluit in, ek het een Here, hoe gaan ons maak, sluit in die skepping, alles was baie goed, dit moet val, as dit vanoggend val, en jy dit snap, my vriend, gaan God jou nie uitlaas nie. Kyk gauw, ek begin voor, voordat God iets begin, het dit reeds klaar volbring, en dit is baie goed, in die begin, vers 31, was alles baie goed. Kijk wat sê Genesis 2 nou. So is dan voltooi die hemel en die aarde met hulle ganse leermag. En God het op die 7de dag sy werk voltooi wat hy gemaakt het. En op die 7de dag gerus van al sy werk wat hy gemaakt het. En God het die 7de dag geseën en dit geheilig, omdat hy daarop gerus het van al sy werk wat God geskaap het deur dit te maak. Hoor wat sê vers 4? Dit is die geskiedenis van die hemel en die aarde, toe God hulle geskaap het. In vers 4 begin God voor. Sien julle dit? Daar vanaf kom die mens, hy eet van die boom van kennis van goed en kwaad, die mens bring sonde in, die mens bring dood in, en daar begin die dinge, maar eindelijk het God dit reeds volbring, Godse einde, nie jou einde nie, nie die kerkse einde nie, Godse einde is baie goed, en hoe meer jy nou onder die waarheid sit, en die waarheid jou vry maak, hoe meer groei jy in dit in. Dis hoe God werk. Kos wat doping met die Heilige Gees? Here, ek wil nie goed nie, ek sê nie. Ons allemaal wil gedoop word met die Heilige Gees, dan kom ons en sê, Here, doop ons met die Heilige Gees, maar waarmee moet God jou meer doop, as die volheid? Wat is doping met die Heilige Gees? Is dit een kracht wat jy daar vanaf ontvang? Of is dit een kracht wat jy hier vanaf ontvang? Want strome lewende water sal uit jou binnenste uit borrel, en toe jy gedoop word, toe kom hier die stroom, kamarama basento, ribasito kitarababustu, en ons dink, dit kom daar vanaf, nie my vriend, die fontein is in jou. Maak het sin. En as dit begin val, dan begin jy goed sien. Nou gaan ek 'n paar gevaarlike goed sê. Die duiwel het geen mag
om enige storm, of een sikloon, of een aardbewing te veroorzaak nie. Maar die duivel werk in en met die denken, die hart van die mens, wat weerstand biedt, wat weerstand biedt tegen die kennis, die waarheid van God, baie goed. Dis alles goed wat die skepping met my gesels het. Dis alles goed wat die sterre my vertel het. En moenie skrik nie, ek is nie bezig met strale projectie. Jy gaan na die tyd sê, joehoe! Daarom, in jou eie vrye tyd, gaan lees 2 Korintiërs 10, vers 3 tot 5. En ten die einde van die boodskap gaan jy het verstaan. Kijk of jy ietsie sê, as jy vanoggend hier sit, met een situasie, omstandighede, of een probleem in jou leven, is dit gemik, teen die kennis van God, want Godse begeerte is, dit moet in jou leven wees, daarom is dit waarheid wat ons vry maak. Godse groei is nie hoeveel skrif ek kan kwoteer nie. Godse groei is nie hoe oulik ek kan preek nie. Godse groei is 'n vryheid in waarheid. Want eintlik is jy reeds daar. Kom ek verduidelik so. As ons besluit ons gaan die 100 meter hardloop, en ons sak weg in die wegspringblokke, dan sê God, kom ek wys vir Dirk eers 'n video, Dirk het klaar, volgens God, die 100 meter, gewen. En Dirk sy hardloop, sal afhang, van sy vryheid, in waarheid. Dus hoekom, mense, ek staan verbaas, ek kry te doen, met mense, wat kom uit die evangelie, wat nie hier die evangelie is nie, en as jy hierdie goeie nuus begin het deel, en die waarheid maak hulle vry, dan staan jy verbaas, hoe God in 'n oogwink iemand so omdraai, en sy lewe is anders. Hoor julle wat ek sê? Nou, kan ek begin? Die skepping sê, begin Rudy, kom ons begin, Romeine 8. Kijk wat sê Romeine 8, vers 18. Kom ons begin, ons lê fondasie Romeine 8, vers 18. Romeine 8, vers 18. Kijk wat sê vers 18. Vers 18 sê, op Paulus sê, want ek reken, dat die lyding vir die teenwoordige tyd nie opweeg, teen die heerlikheid, wat aan ons geopenbaar sal word. Met ander woorde, Paulus praat van een heerlikheid wat aan ons geopenbaar gaan word. Kan ek maar vir jou sê, God openbaar het aan ons. Paulus praat van iets in die toekoms. Ons weet die hoop van hierdie heerlikheid is reeds Christus in ons. Met ander woorde, ons het reeds hierdie toekomstige heerlikheid. Ons het reeds die eerste vrug in ons. Die hoop van die heerlikheid is reeds in ons. Dit beteken, lig van die wêreldbediening, ek en jy kan reeds op hierdie aarde die kwaliteit lewe van God geniet. Ek en jy kan reeds het geniet. Maar daar is 'n toekomstige heerlikheid wat vir ons wag. En weet wat is hartseer, maar ook fantasties vir die bediening, daai toekomstige heerlikheid groei jy in as gevolg van waarheid en vryheid. Want hierdie goed, hierdie wonderlike heerlikheid, is nie vir God iets wat toekoms is nie. Dis reeds volbring. Die hoop daarvan is in ons. 'N hoop is iets wat jy nie kan sien nie. Maar as ons dit gaan beginne sien, as gevolg van waarheid, as gevolg van ons vryheid, wil ek vir jou sê, en ek mag dit vir jou sê, beleef jy, 'n anderste wêreld, en volgende Sondag wil ek dit oopmaak, 'n anderste wêreld,
Want die meeste christene sê vir my, Rudy, ek kan nie wag vir die wegraping nie, want ek wil nie meer in hierdie wêreld bly nie. Rudy sê, Vader, ek wil nêrens heen gaan nie, want waar ek leef is so fantasties, ek leef 'n ander wêreld. Hoor julle? Want ek reken dat die leiding van die teenwoordige tyd nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word nie. Vers 19, want die skepping wag met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die seuns van God. So met ander woorde, hierdie heerlikheid het iets te doen met die openbaarmaking van die seuns. En ek hoor baie ouens sê vir my, dit beteken die seuns sal weer heers oor die skepping. Nee my vriend, dit beteken die openbaarmaking van die seuns beteken, daar gaan iets manifesteer, daar gaan 'n heerlikheid manifesteer in jou vleesliggaam. Dit sal wees die verlossing van jou liggaam en die skepping wag ook vir dit. Ons het dit. Vers 19 gaan ek oor lees. Want die skepping wag met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die seuns van God, want die skepping is aan die nietigheid onderworpe, nie gewillig nie, maar ter wille van hom wat dit onderwerp het. Met ander woorde, Genesis 2 vers 4 het iets gebeur. Die skepping. Luister mooi. Is onwillig. Die skepping is onwillig onder iets geplaas. Die skepping is onwillig onder iets geplaas. Vers 20 gaan ek oorlees, want jy moet dit sien. Want die skepping is aan nietigheid onderworpe, nie gewillig nie. So met ander woorde, as die skepping sy sin kon kry, dan sou die skepping nie aan dit onderworpe gewees het nie, want dis teen die wil van die skepping gedoen. Vers 21, in die hoop, so die skepping het ook 'n hoop, in die hoop dat ook die skepping self vrygemaak sal word van die slavernij, van die vergankheid. Met ander woorde, die skepping is onder wat geplaas? Onder slavernij van verganklikheid. Wat beteken verganklikheid? Alles gaan dood. So die, kan ek iets radikaal sê? Vergewe van wat ek nou gaan sê. Sê hulle my vergewe. Ek het met 'n skok ontdek, die skepping weet meer as die kerk. Want die skepping is onwillig, in slavernij geplaas, dood. Als gaan dood. Terwyl die skepping weet, daar is selfs vir die skepping, 'n dimensie van, en nou wag die skepping vir iets. Kos van tyd. Vers 21 gaan ek oorlees. In die hoop dat ook die skepping self vrygemaak sal word van die slavernij, van die verganklikheid. Luister mooi, tot die vryheid van die heerlikheid van die seuns van God. Kyk op die bord. Die skepping het 'n hoop. Hulle wag ook vir hierdie heerlikheid. Hierdie vryheid om tot in ewigheid te lewe. Om tot in ewigheid te bestaan. Vers 22, want ons weet dat die hele skepping tesame sug, tesame in barensnood is tot nou toe. Met ander woorde, die skepping sug, die skepping is in barensnood. Sê gou vir my, as 'n vrou in barensnood is, wat gaan gebeur? Daar gaan iets nuuts, daar gaan nuwe lewe, daar gaan iets gebore word. Nou die skepping wag vir iets wat gebore gaan word, wat hulle nie meer onder slavernij en onder dood gaan plaas nie. Maar wie wat is hartseer? Die kerk, ek sê dit in liefde, die kerk profeteer, verklaar, dit is die einde, dit is
verwoesting. Die skepping sê nee, nee, ons het 'n hoop, ons is in barensnood, daar moet iets gebore word. En die skepping kan niks doen nie, want hulle wag vir die openbaarmaking van die seuns. Die seuns, ek sê die liefde, die kerk sê nee, elke jaar profeteer ons, die 23 September, is dit die einde. En dan kom ons in situaties, soos wat ons nou is, en dan gaan daar SMS uit, jy moet weer jou sondes bely, nonsens, kom onder die waarheid, dat die waarheid jou vry maak. Want die skepping wacht vir die openbaarmaking van dit. Wat is die hoop? Vers 23. Jy het mense, as julle my hoor en ervaar wat ek ervaar. Wat is die hoop? Vers 23. En nie alleen dit nie, maar ons self ook, ons sig ook, wat reeds die eersteling, die eerste vrug van die gees het, ons sig ook in ons self in afwachting van die aanneming, die openbaarmaking van die seuns, namelijk die verlossing van ons lichaam. Met ander woorde, onthou jy, ek het jou gesê, hierdie heerlikheid het te doen met vlees, want vlees gaan nog dood, want die dood heers en skepping is ook nog onwillig, onderworpe, maar skepping het 'n hoop, hulle sig, hulle is in barensnood, want hulle wag vir die openbaarmaking van die lichaam, die seuns, dat hulle ook, saam met die seuns, vrygemaak kan word, dat daar iets kan gebeur. Nou, baie belangrik, die woordjie sig, die skepping sig, die skepping is in barensnood beteken, om uit te roep. Die skepping roep uit. Dit beteken, om asem te haal, met 'n diep, frustrerende geluid, in pyn en droefheid. Dit beteken om te sug, bedroef te wees. En hoe manifesteer die skepping sy frustreerdheid? In die vorm van storms, in die vorm van aardbewings. My vriend en my vriendinnetjie, die storms, hierdie stikkende wêreld, is nie as gevolg van 'n wegraping, waar God jou gaan kom dat ontsnap, want dis die einde van 'n wêreld nie. Hierdie storms, hierdie stikkende wêreld, is in barensnood, dit sug, onwillig, want dit roep uit vir 'n vrymaking, vir 'n vrymaking, maar dit sal gebeur met die openbaarmaking van die seuns, maar die seuns verklaar, dit is die einde, dit is die einde. Vandag kelder ek 'n wegraping evangelie vir eens en vir altyd. Nou, die skepping wag vir baie goed, maar nou gaan ons begin by die begin, kan ons maar. Jeremia 12. Ek gaan jou vandag 'n paar geheime vertel van die skepping. Wat men weet. Jeremia 12. Jeremia 12 vers 4. Ek gaan eers opsom. Jy moet dit sien. Onthou julle? Onthou julle? Onthou julle daar was die wet. Daar is die psalms en daar is die profete. Onthou julle dit alles het gegaan oor Jesus Christus. Vir ons om uit te kom by waarheid, vir ons om uit te kom by die krag van die kruis, sal ons nou moet begin by die wet, die psalms en die profete, want dit het alles gegaan oor Jesus Christus, maar God het dit reeds klaar volbring, so waar Jesus kom volbring, op die kruis. Dis waar ons reeks gaan. So met ander woorde, alles wat ons nou gaan lees, wat jy nou gaan hoor, is volgens God reeds volbring. En die skepping weet dit. Dis hoekom die skepping sug en in barensnood is vir iets nuuts. Jeremia 12 vers 4. Hoe lank sal die land treur
en die plante van die hele veld verdor. Van wie? Van wie? Die boosheid van die wat daarin woon. Vergaan dieren en voels, omdat hulle sê, hy sal ons einde nie sien nie. Vers 11. Hulle het dit 'n wildernis gemaakt. Dit treur voor mij. God sê, die skepping treur voor hom. Hoe treur die skepping? Haal storms, aardbewings. Dit sag. Dis in barens nood. Omdat daar niemand is. Luister kerk, omdat daar niemand is wat dit ter harte neem nie. Hier is Here, ek het dit ter harte geneem. Hier is Here. Hier is Here. Ek het dit ter harte geneem. Nou, kom ons begin voor. Genesis 3. Genesis 3. Genesis 3. Ons weet Adam en Eva het gesondig. Ons weet Adam en Eva het geëet van die boom van kennis van goed en kwaad. Ons weet Adam en Eva het sonde en die dood ingebring. Hoor nou God se gesprek met hulle in vers 17. Genesis 3 vers 17. En aan die mens het hy gesê, dis soos Johan die grappie vertel, as Gina iets wil opsit, dan sê sy altyd, kan mens hier portret nie hier hang nie. Of kan mens dit nie doen nie, nou weet al die manne wie is die mens. Dis van die begin af so, want hier praat God met mens, maar God praat met Adam. So mens Adam, dis van die begin af so, hoor julle, moet nie sleg voel nie. Hoor dat sy vers 17. En aan die mens het God gesê, omdat jy geluister het na die stem van jou vrou, en van die boom geëet het, ek het niks gesê nie, waarvan ek jou beveel het om nie te eet nie, luister gauw, vervloek is die aarde om jou ontwil. Met moeite sal jy daarvan eet, al die dae van jou lewe, Adam, ek herhaal, met moeite sal jy daarvan eet, al die dae van jou lewe, Adam, maar vir my en jou, was daar een laaste Adam. En die skepping wag vir die openbaarmaking van ek wil lees verder. Vers 9 gaan ek oorlees. Ag vers 17. En dan die mens het gesê, omdat jy geluister het na die stem van jou vrou en van die boom geëet het, waarvan ek jou beveel het om nie te eet nie, vervloek is die aarde om jou ontwil, met moeite sal jy daarvan eet al die dae van jou lewe. Ook sal dit vir jou dorings en distels voortbring en jy sal die plante van die veld eet. In die sweet van jou aangesig sal jy brood eet totdat jy terugkeer na die aarde, want daaruit is jy weggeneem, want stof is jy, en tot stof sal jy terugkeer. Met ander woorde, die mens het die aarde en die aarde moes onwillig onder hierdie vloek geplaas word. Maar die skepping sug is in barensnood, want die skepping weet, op die kruis het hy 'n verlossing gebring, nie net vir die mens nie. Johannes 3 vers 16, so lief het God die wêreld gehad, dat God sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat nou in hom glo, nie meer verlore peris dood hoef te gaan nie, maar weer vir ewig kan lewe. En die woordjie wêreld beteken kosmos. Met ander woorde, lig van die wêreld bediening. Toe Jesus Christus op die vloek oud sterf, toe sterf hy nie net jou vloek weg nie, toe sterf hy die vloek van die skepping weg, want so lief het God die wêreld, Psalm 24 vers 1 sê, die aarde, die mens daarop, en sy volheid, behoort aan God. Genesis 1:26. Ek moet eers vir jou wys, dit is so mooi.
Met andere woorden, hoekom lyk dit soos dit lyk? Want die lichaam. Party ons word kwaad as ek sê kerk, maar ek praat met die kerk. Ek praat nie met die moslems nie. En as ek met hulle praat, praat ek in liefde. Met andere woorden, mense, met andere woorden, hoe hierdie aarde lyk, hoe hierdie storms lyk, hoe hierdie wereld lyk, hoe die nuus lyk, al die chaos, is vanaf die begin die oorsaak van die mens. Maar wat die mens nie weet nie, op die kruis het God het volbring, en die skepping weet dit, want die mens is nie bezig met waarheid nie, want dit wat die einde van die wereld hier was, het die mens gevat, en hy wacht vir dit hier, en terwyl die skepping uitroep, help, help, profeteer mens, einde, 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 en die skepping is frustreerd, en die stromings, oorstromings, aardbewings, word meer, as gevolg van die mens, want my volk gaan ten gronde, die skepping gaan ten gronde, weens een gebrek aan kennis. Genesis 1:26. Jy is ons mooi goed hoor. Vers 26 sê, en God het gesê, laat ons mense maak, na ons beeld, na ons gelykenis, en laat hulle heers, oor die visse van die see, die voels van die hemel, die vee, en oor die hele aarde, en oor al die diere wat op die aarde kruip. En God het die mense geskape na sy beeld, na die beeld van God hem geskape, man en vrou, het God hulle geskape. Nou baie belangrik. Jy is die Heere is vir my goed, mense. Hy sê vir my, gaan doen een studie van die woordkie. Yes. Want die meeste van onze perceptie, 99.9% sy perceptie is, God het die mens aangestel om te heers in die vorm. Ek beveel hierdie storm om stil te word. Nee, dis hoe God jou die heerskapie gegee het. God het jou heerskapie gegee, deurdat jy een weerspieling is van sy beeld en sy gelykenis. En dis sy beeld en dis sy gelykenis wat die skepping, wat alles, voordat dat onwillig onderworpe is, in orde gehou het. Met andere woorde, God begin dit te volbring, en God sê, dis baie goed, en God vat dit wat baie goed is, en God sê, laat ons nou een verteenwoordiger maak, ons, en God maak een mens, na sy beeld, sy gelykenis, en God sê, laat my beeld en my gelykenis in jou een weerspieling wees van wie ek is, en die gelykenis en beeld wat die mens weerspiel het, het gemaak dat die skepping in orde was, en God sê, hy noem dit heers. Want dit gaan alles oor die hart van die. Want dis nie wat by jou ingaan, wat jou onrein maak. Dis wat by jou hart uitkom, en dis so krachtig, dat dit die skepping onwillig onder een vloek geplaas het. Sê goeie nuus. Hou jou hand daar. Sê na die kruis. 2 Korintiërs 3, ek wys gou vir jou. En mag dit jou motiveer vanoggend. 2 Korintiërs 3 vers 18. 2 Korintiërs 3 vers 18. Kom eens van vers 17. Is dit nie mooi so ver nie? Kyk wat jy 2 Korintiërs 3 vers 17. Die Here is die Gees. En waar die Gees van die Here is, is daar vryheid. Vryheid vir jou of vryheid vir jou en die skepping? Vers 18, kom het. Voor ek vers 18 lees. Die mens het sy heerskappij verloor en die skepping onwillig onder 'n vloek geplaas, nie omdat die mens sy heerskappij verloor het nie, maar omdat die mens die beeld en gelykenis weerspieling van wie en wat God is, verloor het. Want toe die slang by Eva kom, en die slang vir Eva sê, God jok vir jou, jy kan ook soos God wees,
Toe moes Eva gesê het, voetsek duivel, ek is reeds soos God. En toe Adam en Eva eet van die boom, toe verloor hulle hul identiteit, die weerspeeling, hulle heerskappy, as die weerspeeling van wie en wat God is, en hulle oogies gaan oop, en hulle sien, oogats, en hulle moet nou, in hulle eie vermoë, probeer, oorleef, en hulle het nie net dood gegaan nie, hulle die skepping as gevolg van dit, onwillig, onder een vloek, geplaas. Kijk jy wat sê vers 18, 2 Korintiërs 3 vers 18, en terwijl ons allemaal met onbedekte gesig, kijk gaan op die bord, wat is een onbedekte gezicht? Vrygemaak dier waarheid. Terwijl ons allemaal met een onbedekte gezicht, soos in een spiel, die heerlijkheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander naar diezelfde beeld van heerlijkheid tot heerlijkheid als die Here, wat Jesus in die skepping wacht, zag, ver, dat. En in die bediening sit elke zondag onder dat. Terwijl jij met onbedekte gezag, waarheid maak jou vrij van een heerlijkheid, een hoop, van ander word tot een heerlijkheid. Met andere woorden, jij groei. En dis in jou. En als dat gebeurt, dan sê skepping. Jeehoe! Ons wacht hoe lang vir die openbare making van dit. Kijk, we zijn Genesis 8. Ik ben gauw vir jou wijs, die Heer is mis gewijs daar. Ek vat jou op een reis, soos wat God met my werk in die week. Kan ek vir ietsie sê in my kantoor? Kan ek gauw vir ietsie sê? Ek beleef die goed. Terwijl ek in my kantoor sit, stap, blauwe duiwe, as my kantoor hier opstaan, dan stap die duiwe en die voeltjies daar rond. Kan ek ietsie vertel? Kan ek maar? Is ek jammer as ek lang preek? Misschien moet ek het nie vertel. Moet ek het vertel? Baie mense het hulle gewaarskeer tegen my as 'n pastoor, maar hy is bezig met die duivel, want ek het 'n passie vir slange. Die slange is mos die duivel. So bel hy ouwe met Pretoria uit, hy het 'n albino boa, mannetjie 2 jaar oud, wat verskriklik agressief is. Daai slang se mond is stikkend gebyt. As hy by sy kas verby stap, hy breek amper sy ruit, so kwaai is hy. Wil ek nie die slang by hom hê nie? En ek sê ja asseblief, want die skepping wag vir die openbaarmaking van die seuns, en ek gaan haal daai boa lei slang. Hier's my vrou. Ek het die donderdag aand by my huis gekom, ek sit sy kas op die tafel, en ek sê vir hom, ek sien jou morgenoggend, hier is my familie, gaan vra hulle, die volgende dag, haal ek die deksel af, ek vat die slang, ek hanteer hom, hy is vandag my makste slang, want Rudy weet iets waarvoor die skepping wag. Hulle is nou jaloers, dis die makste, tot roos hanteer hom. Kijk gauw wat sê Genesis 8. Onthou julle, Noag het geland, hier op die berg, Gemaan, Koppie en Kroeman. Onthou julle, Noag het geland, hoor nou, wat gebeur? Vers 21. En die Heere het die lieflike geur geruik, en die Heere het in sy hart gesê, ek sal die aarde nie verder meer vervloek terwille van die mens nie, want die versinsels van die mens hart is sleg, van sy jeug af. Ek sal verder nie meer al die lewende wesens tref, soos ek gedoen het nie. Hoor wat sê vers 22, is een sleutel, sê een bietjie sleutel, kan ek jou ietsie help met jou finansies, Maarten luister nou mooi, ek gaan jou ietsie help met jou tuin, ek gaan jou ietsie help met jou boerdery. Vers 22 sê, van nou af, kyk gauw op die bord, daai van nou af, was nie vanaf die begin nie, daai van nou af was, toe alles verwoes is, en Noagie, land, strand, hoor nou, van nou af, sal al die dae van die aarde, saaityd, oestyd, koue, hitte, somer en winter, dag en nacht, nie ophou nie, toe vat ons die liggaam dit, en ons gebruik dit, om jou te oortuig, om jou geld te saai, want God het gesê, dit wat jy nou saai,
sal jy oes, sal jy maai, maar wat ons nie raak gelees het nie, dit was van nou af. So hoe was dit? Hoe was dit voordat dit was? Van nou af. Dit beteken, daar sal geen saai, geen maai wees nie. Daar sal net 'n bo natuurlike vrug wees. Want alles sal wees. Onthou julle ons boodskap waar ek gepreek het, is jy koning of is jy seun? Toe sê ek vir jou seuns, leef uit hierdie vrug. Met ander woorde, alles gaan terugkeer soos het was voor. Van, en ek het nou een woord vir dit, maar ek kan het hier bring, die ouense harte sal het nie maak nie. Kolossense 1. Jy sien mense, hoor julle tot op datum. Kolossense 1. Vers 12. Is allemaal nog gemakkelijk? Is allemaal oké? Okay? Kan ek vir ietsie sê? Dis nie jou stemtoon wat heers nie. Dis jou emoties. Jou emoties speel een grote rol as jou beveel. Sê Eina. Kolossense 1 vers 12. En die Vader mag dank wat ons bekwaam gemaakt het om deel te hê aan die erfdeel van die heiliges. Wat is die erfdeel? Alles is baie goed. Van die heiliges in die lig. Hy wat ons verlos het uit die mag van duisternis en oorgebring het in die koninkryk van die seun van sy liefde. Met ander woorde, kyk jy so mense, op die kruis het God jou kom uithaal uit hierdie systeem. En God het jou nou hier geplaas, sodat die waarheid jou kan vrymaak en jy, hoe groei jy? Jy word nie langer nie, en vir die dames, skoon ek nog gaan sê, jy word ook nie dikker nie. Wie hoe groei jy? Jou siel mens, jou siel, jou emoties, jou wil, jou gevoel, trek in lyn met dit wat volbring is. Hier kan mense hier sit vir 40 jaar in die bediening, jy kan vir 40 jaar hierdie skrif kwoteer, maar jy is nog steeds spirits, soos wat jy was. Jy het azigalo, jy het azigalo. Want die volheid is, dis hoe ons groei. Daarom is die woord daar om jou elke sondag te was. Daarom is die woord daar om jou siel te red. En die einddoel van ons geloof is die redding van jou siel. Hoe meer jou siel, hoe meer jou emoties in lijn trek. En jy begin een lijk soos Christus. Jy begin een rijk soos Christus. Jy begin een optreed soos Christus. Hoe meer en meer geniet jy. Dit is. En die skepping wag vir jou openbaarmaking. Dis ook wat so belangrik is onder wat een woord sit jy. Kyk wat sê vers 13, hy wat ons verlos het in die mag van duisternis en oorgebring het in die koninkryk van sy seun van sy liefde, in wie ons die verlossing het deur sy bloed, namelijk die vergifnis van sonde sê kruisiging, krag van die kruis. Hy, hier kom in vers 15, hy is die beeld van die onsienlike God, hy is die eerstgeborene van die hele skepping. Ek moet vir jou wys, op die kruis kom sterf hy, die derde dag staan hy op. Kan ek vir jou ietsie sê, toe hy opstaan, toe is hy reeds die beeld van hierdie nieuwe. Toe hy opstaan uit die dode, en hy het gedeel met die vloek, hy het gedeel met alles, toe hy opstaan, toe staan hy as die eerstgeborene op van een nieuwe skepping, een nieuwe aarde, geen storms, geen droogte, geen moeilikheid, want hy het die sigtinge en die, wat is die woord, baringsnood van die skepping aangehoor, want so lief het God die wereld, en nou, hier is Christus, hier is Christus, ek moet vir jou so wys,
Hier is die lichaam. Wie is die lichaam? Ek. Nou, in Christus. In hom. In Christus is die skepping niet. En die skepping weet dit. Maar die probleem is, die skepping wacht voor die openbaarmaking van dit. Toe hy opstaan in die dode, toe sy die beeld, die eerstgeborene van die hele skepping. En die skepping weet het. En die skepping sag. En die skepping is een baarsnoot. Maar die lichaam profeteer. Dat is die einde. Dat is die einde. God is kwaad. Die mens is sondig. God straf die wereld. Terwyl hulle besef nie. Hulle self is die oorzaak van al die moeilijkheid. Want hulle wandel als vijanden van die. Dit is verder. Vers 16. Want in hom, luister mooi mense, want in hom is, stop goed daar, hoe lyk hierdie beeld? Nou verduidelik hy vir ons. Want in hom is alle dinge geskape. Wat in die hemele en op die aarde is, wat sienlik, onsienlik is, trone, heerskappye, Heere wys my iets, owerhede, magte, alle dinge is nou deur hom en tot hom geskape. Kyk op die bord. Waar is alle dinge nou deur hom tot hom geskape? So in Christus is nou alle dinge geskape. Trone, heerskappye, skepping, sterre, aarde, you name it. Dis alles in hom. Hoe kom het? Hier is een sleutel. Sê een sleutel. Vers 17. En hy is nou voor alle dinge en in hom hou alle dinge nou stand. Ek moet dit eerst verduidelik. Jesus, God is groot. Genesis 1. Voor God iets begin, volbring hy dit. Baie goed. Die mens kom maak droog. Plaas het onwillig onder een vloek. Op die kruis kom bring God een verlossing. Toe Jesus opstaan, toe sy die beeld, die eerstgebore van die nieuwe, nou in hom, in Christus, hou hierdie skepping, hou hierdie aarde nou alles stand. Met andere woorde, in Christus is alles. In Christus is hierdie skepping aarde alles. Maar die probleem, die skepping kan dit nie manifesteer nie. Want in Genesis 1:26 het God gesê, laat ons mense maak na ons beeld, ons gelykenis, sodat ons weerspieling van ons beeld, ons gelykenis in hulle is, uit hulle manifesteer, en dis hulle heerskapie oor die skepping, en nou wacht die skepping vir daar die heerskapie. Dat ek en jy een weerspieling is van wie God is. Want allemaal is in Christus, maar sy tweede verskyning, ons wacht vir hom nie met die wolkie, ons wacht vir hom die openbaarmaking van die Christus in ons, want ons het reeds die hoop van die heerlijkheid Christus in ons, maar ons wacht saam met die skepping vir die volle verlossing waar hierdie lichaam verander, verheerlik word, en onverganglik, onsterflik, dan sê skepping, joho, dan change die skepping ook. Maar ons, dit is die einde. Maak julle reg, God kom haal. Nee, my vriend. Kry ons reeks oor die kruis, verlede Sondag. Dit moet bly. Kom eens verder. Vers 17. En hy is voor alle dinge. En in hom alle dinge stand. Hy is die hoof van die lichaam, namelijk die gemeente. Wat die begin is, die eerstgebore en die dode. So het hy in alles. Wat is alles? Eerste kan wees. Nou, Jesaja 25, kyk dan die profesie. Kan ek bykie aangaan? Jesaja 25, jy hoor volgende woord, my ou vriend. Die skepping juig. Jesaja 25. Ek gaan nou nou vir ietsie wys. Jou mond gaan ophang, wat jy gaan hoor. Jesaja 25. Kyk goed op die bord. Ons gaan na profesie kyk, waar is die wet en die profete vervulling gebring?
Kijk wat sê Jesaja 25 vers 7. Vers 7 sê, en hy sal op die berg vernietig die uitgespreide sluier wat al die volke omsluier en die omhulsel waarmee al die nasies bedek is. Hy sal die dood vir ewig vernietig en die Here, Here sal die trane van alle aangestigte afvee. Hy sal die smaad van sy volk van die hele aarde al wegneem. Luister mooi, God gaan nie die volk wegneem nie. God neem die smaad van die volk van die aarde al weg, want die Here het dit gespreek. En hulle sal in die dag sê, wat was die dag? En hulle sal in die dag sê, en hulle sal in die dag sê, kyk, dit is onze God op wie ons gewag het, dat hy ons kan verlos. Dit is die Here op wie ons gewag het. Laat ons juig en bly wees daaroor. Bly geom. Jesaja 26 vers 21. Ek moet jy vinnig gepreek, ek sê, ek verloor mense. Ek kan nie glo ek verloor jou nie, maar ek verloor jou. Jesaja 26 vers 21. Jesaja 26 vers 21, want kyk die Here is so grootte, want kyk die Here sal uit sy plek uitgaan om die ongeregtigheid van die bewoners van die aarde oor hulle te besoek en die aarde sal die bloed openbaar maak wat deur hom gedrink is en die wat op hom gedood is nie langer toedek nie. God sê, daar kom 'n dag. Jy sê ek wou dit ook ingebring het, begin te lang vat. Ek moet jou vertel. God sê, daar kom 'n dag. Daar kom 'n dag waar die aarde gaan reageer. En alles wat bedek was, gaan die aarde oopmaak. Want die aarde het bloed gedrink. Dit verwys na Genesis 4. Onthou julle, Kain het vir Abel doodgeslaan. Toe sê God vir Kain, ek hoor die bloed van Abel roep uit die aarde. Dit beteken, die bloed van die aarde het uitgeroep vir wraak. Maar toe kom Jesus op die kruis, Hebreërs 12, toe kom die bloed van Jesus op die kruis, en die bloed van Jesus, en die aarde het gewag vir dit, hy het geweet, kom maak die bloed van Abel stil, en hy vat die wraak weg, want dit sal nou wees, 'n vrede, sonder einde. Rudy, hoe gaan ons land regkom? Ons land gaan nie regkom deur sonde belydenis nie. Ons land gaan regkom as die hart van die mens verander. En die kerk is die verantwoordelike party om die goeie nuus te bring, maar die kerk verkondig, dit is 'n einde. So die aarde het iets geweet. Sê vir jou langs jou, die aarde, die skepping het iets geweet. Die skepping het iets geweet. Kan gaan vir jou wys wat het hulle geweet. Jesaja 11, onthou ons profesie. Dis klaar vervulling gebring. Jesaja 11. Jesaja 11. As ek lang preek, verdra my. Jy moet die hele story hoor. Want dis goeie nuus aan die einde. Jesaja 1, ag Jesaja 11 vers 1. Die aarde het geweet van 'n verlossing. Jesaja 11 vers 1. Maar daar sal 'n takkie uitspruit uit die stomp van Jesaja. Stop gou daar. Hoekom stomp? As jy gaan 'n studie doen, die woord praat van bome, daar was bome, dit alles verwys na mense, dit verwys na konings, dit verwys na koninkryke. Onthou jy op die kruis, onthou jy Openbaring, het God kom deel met koninkryke. Hoe het God gedeel met koninkryke, vergelykend as bome? God het al die bome kom afkap, maar daar was een stomp. Wat is 'n stomp? 'N gekapte boom. Dis ek kan jou besig hou met 'n paar goeietjies nou as ek wil. Kyk wat gebeur met die stomp. Here is goed. Jesaja 11 vers 1, daar sal 'n takkie uitspruit uit die stomp van Jesaja en 'n loot uit sy wortels sal vrugte dra. Daai Jesaja was die vader van Dawid. Uit Dawid se vlees is iemand gebore, 'n takkie. Sê 'n nuwe geslag. Sê 'n nuwe boom. Sê 'n nuwe geslag. Sê 'n nuwe boom. Wat nie meer sal wees in saai en maai nie. Dit sal weer wees, soos dit was, voor dit, van nou af, baie goed. Ons kyk wat kom doen hy. En hy het 'n welgevalle, vers 2, en op hom sal die gees van die Here rus, die gees van wysheid en verstand, die gees van raad en sterkte, die gees van kennis en van die vrees van die Here. En hy het 'n welgevalle aan die vrees van die Here, en hy sal nie reg spreek daar wat sy oë sien nie, en nie oordeel daar wat sy ore hoor nie. Vers 5, en die geregtigheid sal die gordel van sy lendene, en trou die gordel van sy heupe wees. O, sê bietjie, kyk wat sê ookoek, ookoek, sê saam met my ookoek, kyk wat gebeur, vers 6, dan wy die wolf by die lam, en die luiperd gaan lê by die bokkie, en die kalf en die jong leeu, en die vetgemaakte vee by mekaar, en die klein seentjie sal hulle aanja,
die koei en die beer en wei, en dan sal hulle kleintjies lê by mekaar, sê oogats, en die leeuw eet strooi, soos een os. Ek soek jou aandag, en die skepping, en die aarde, weet dit, hulle communikeer dit, maar hulle kan niks doen nie, hulle is nog steeds frustreerd, hulle is sig, hulle is in baringsnood, want hulle moet wag vir die openbaarmaking, hulle moet wag vir die openbaarmaking van die seuns, dan sal die leeuw weet gras eet, soos een os, en die lam, en die wolf, by mekaar lê. Gee die Heer Jesus 'n lofoffer, man. Vers 9. Hulle sal geen kwaad doen of verderf aanrig op my hele heilige berg nie, want die aarde sal vol wees van die kennis van die Heere, soos die waters die seebodem bedek. Ek soek jou aandag, die aarde gaan nie vol wees van ons wat heers nie, die aarde sal nou vol wees van die kennis. Die kennis maak jou vry, want is reeds daar, allemaal sien dit, die skepping sien dit, God sien dit, die engele sien dit, die aarde sien dit, maar die kerk sien dit nie, dis die einde. Jesus, ek preek lekker volgend. Met ander woorde, my vriend, en my ou vriendinnetjie, ek sê goed, jy het my duim uit nie. Wat is jou groei? Jou vrymaking in waarheid, sê kennis. Die aarde moet nie vol word van die heerlikheid die God het dit nagedoen. Hy wag vir kennis. Jou vryheid. My volk gaan ten gronde wees 'n gebrek aan kennis. Pas op vir Rudy Roos. Hy is 'n valse profeet. Bly weg van hom af. Yee-hoo! Die skepping juig. Nog een. Dis so lekker, kan nog een bring. En jy geweet is in die Bybel? Jy geweet, staan in die Bybel, jy nou gehoor het? Jesaja 65. Is God goed vir ons? Hy kry al die eer, vir wat jy hoor vandag. Jesus, ek gaan nou gevaarlike stelling maak, maar ek mag dit maak. Jesaja 65 vers 17. Vers 17 sê, kyk, ek skep nuwe hemele, meervoud, en die nuwe aarde, enkelvoud, en dan die verduidelikheid wat dit is. Aan die vorige dinge sal nie gedink word nie, en dan sal nie meer in die hart opkom nie. Ek soek jou aandag. As jy in die wegraping glo, en jy glo as die eindtijd, dan glo jy God gaan die aarde met vuur vernietig, en dan gaan God een nieuwe hemel skep, waar alles oké okay is, maar God gaan een nieuwe hemel skep, want die Bybel sê so. Maar wat jy nie besef nie, die woord sê, God skep nieuwe hemele, meervoud, want daar sal nie meer aan die vorige dinge gedink word nie. Dan skep God een nieuwe aarde, want waar is die ewigheid? In jou hart. Wie die aarde vervloek? Jou hart. Hoe gaan die nieuwe aarde daar wees? Daar moet iets gebeur in jou hart. Dat sal nie meer in die dinge van die hart opkom nie. Dit beteken lig van die wêreldbediening. Hoe meer jy die Christus openbaar, hoe meer jy groei van heerlikheid tot heerlikheid, onbedekte gesig, omdat die waarheid jou vrymaak, hoe meer en meer begin die hemele en die aarde reageer. Want hulle wag vir die openbaarmaking van dit. Ons wees verder. Maar wees julle bly en juig vir ewig oor wat ek skep. Want kyk, ek skep in Jerusalem om te juig en sy mense om bly te wees. En ek sal juig oor Jerusalem en bly wees oor my volk. En daarin, sê bietjie daarin, sal nie meer gehoor word die stem van geween of die stem van geskreeu nie. Waar is daarin? Sê daarin. Jy weet nie wat is God se nuwe Jerusalem nie. Ons het stikking gepreek hierso. Matteus 5 vers 14 sê, die Jerusalem is mos die stad. Matteus 5 vers 14 sê, julle is die lig van die wêreld. 'N stad wat bo op 'n berg lê. Kan ek vir jou ietsie sê? Jou liggie skyn nie net vir jou buurman nie. Jou liggie skyn want die skepping wag om te reageer op die openbaarmaking van dit. Gee die Heer eers 'n lekker lofoffer. Psalm 19. Psalm 19. Ontvang ons iets. Is dit nie mooi nie, mense? Psalm 19. Kan ek julle iets sê?
As jy maar weet wat om jy aangaan nou, met die woord wat uitgaan. Psalm 19 vers 2. Die hemele vertel die eer van God. Wie vertel die eer van God? Wie communikeer? Die hemele. Die hemele vertel die eer van God. En die uitspansel verkondig die werk van sy hande. Wie verkondig sy werk? Die uitspansel. Die een dag stort vir die ander een boodskap uit. Met ander woorde mense, die een dag vertel een boodskap oor aan die ander dag. Die een dag, die een nacht kondig vir die ander kennis aan. Daar is geen spraak en daar is geen woorde nie. Ons kan het nie hoor nie. Onhoorbaar is hulle stem. Hulle meetsnoede gaan uit oor die hele aarde en hulle woorde tot by die einde van die wereld. Vir die son het hy daarin een tent gemaak. Wat beteken dit? Die skepping. Onder die wet, die psalms en die profete Johan, het die skepping teenoor mekaar geprofeteer en aangekondig, daar gaan vir hulle. Want, kyk wat sê Joel 2. Het jy jou plekkie van Joel? Kyk wat sê Joel 2, vers 10. Dis als profetie, waar is het een vervulling gebring? Op die kruis. Kyk wat sê Joel 2, vers 10. Ek kan nou hierdie hele boodskap vat, en dan preek ek openbaring vir jou stikkend, waarvoor die meester nog wag. Los het daar. Joel 2 vers 10, voor hulle bewe die aarde, sidder die hemel, luister mooi, die son en die maan word zwart, en die sterre trek hulle glans in. Waar het die maan zwart geword? Even die ander vertel nie. Vers 11, en die Heere verhef sy stem voor sy leermag uit, want geweldig groot is sy leer, ja machtig die uitvoerder van sy woord, want die dag van die Heere is groot, en uitermatelik vreeslik, en wie kan het verdra? Waarna het die dag verwys? Wat was hierdie dag? Op hierdie dag sal die aarde vooruit gaan, en die aarde sal het aankondig, dan sal die maan en die son zwart, want hulle kondig aan, want hulle het geweet, as hy die derde dag opstaan, as hy die beeld, die begin van iets, niets. Kyk wat sê, Joel 3 vers 13, oe, jette, jy is so groote, Joel 3 vers 13, jy sê, nou kan ek nog een dingetje veroorzaak as ek wil, en ek gaan het doen, moet ek het doen, nie nou nie, ander dag, Joel 3 vers 13, steek die sekel in, want die oes is ryp, kom trap, want die paskuip is vol, die kuip loop oor, want hulle boosheid is groot. Waar het hy die paskuip getrap? Jesaja 63 gaan 'n profesie uit, ek het die paskuip alleen getrap, daar was niemand om my te helpie. Openbaring 14 was daar een drywe oes, en daar was een graan oes. Johannes 4, sê Jesus disciples, sê julle nie, dis nog 4 maande, dan is die oes hier nie. Kyk, ek sê vir julle, die oes is reeds gereed, toe kom hy op die kruis, luister, toe kom hy op die kruis, en hy bring die oes in, en vandag sê ons, die oes is groot, en die arbeiderkies is min. Kom onder waarheid, jy kan vrykom. Kyk wat sê vers 14, menigtes in die dal van beslissing, want nabij is die dag van die Here in die dal van beslissing. Die son en die maan word duister, en die sterre trek hulle glans in, en die Here brul uit Sion, en het Jerusalem verhef uit sy stem, so dat hemel en aarde bewe, maar die Here sal 'n toevlug wees vir sy volk, en 'n skuilplek vir die kinders van Israel. Wat is as 'n vervulling gebring? Lukas 24, mense, is dit nie mooi nie? Lukas 24, as jy baie moeg is, gooi vir jou koffietjie in, staan op, kos som dit alles op, waar is die vervulling gebring? Lukas 24, vers 44, Johannes, jy loukei daar nie, in die moederskamerse kant, sê daar reg daar, sê Johnny stil langs jylle, ek hoop so, kyk wat sê Lukas 24 vers 44, kyk wat als een vervulling gekom. Vers 44 sê, en hy sê vir hulle, jy moet dit hoor, ek moet dit vir jou wys, jy sê mense,
is allemaal daar. Lukas 24 vers 44 is alles wat jy tot datum gehoor het in vervulling gebring. Vers 44. En Jesus sê vir hulle, dit is die woorde wat ek met julle gesprek het toe ek nog by julle was. Dat alles wat oor my geskrywe is in die wet van Moses en die profete en die psalms vervul moet word. Toe open hulle verstand om die skrifte te verstaan. En hy sê vir hulle, soos het geskrywe en so moes die Christus ly en op die derde dag uit die dode opstaan. Ek soek jou aandag. Heilige Gees in die week van my, lees weer vers 44 oor. En ek lees en hy sê vir hulle, dit is die woorde. En hy sê vir my, gaan kyk 'n bietjie na wat was Jesus se woorde. Want die skepping het geprofeteer 'n verlossing. Die son en die maan sal swart word. Op die dag. In die dag Jesus op in Matteus 24 in al die plekke en nou moet ek vir jou uitwys. Wat was Jesus se woorde? Want sy woorde het in vervulling gekom en die wet en die psalms en profete, alles wat jy op datum gehoor het, is in vervulling gebring. En daar storms en aardbewings, nie omdat dit die einde is nie. Hulle wag vir die kerk om by waarheid uit te kom, om vrygemaak te word. Kom, wat was sy woorde? Klink ek opgewonde? Ek is verskrik jammer, maar as die engele en die sterre en die spansel vir jou sê go, doen dit, die sê go, go, go. Kan ek die keer nie? Sê vir die ou langs jou, Rudy kan die keer nie. Moet nie van kwaad word nie. Wees dit lief vir hom. En as jy hom nie verstaan nie, moet nie worry nie. Sy vrou verstaan hom ook nie. Grappie. Kos van tyd, waar was dit? As jy wil weet, Lukas 21, luister een keer terug. Kos van tyd, wat was Jesus' woorde? Lukas 21 vers 25. Hoor wat is Jesus' woorde? 'N profetiese rede, die koms van die seun van die mens. Waar was die koms van die seun van die mens? Kyk by bord, kruisiging. Hoor Jesus se woorde, vers 25. En daar sal tekens wees in die son, en die maan en die sterre. Jy hoor wat die profesie gesê het. Die son en die maan en die sterre. Die son sal swart word. Nou sê Jesus, dit was woorde oor my. Wat was Jesus se woorde? Hy sê vir hulle, daar sal tekens wees aan die son, en die maan, en die sterre. En weet jy ons hartseer? Die meeste ouens wag vir die tekens. En as jy aardbewings is, dan sê hulle, dit is die tekens. Jy sê die pot mis, my vriend. Jy sê die pot mis. En daar sal tekens wees aan son en maan en sterre. En op die aarde benoudheid van nasies in hulle radeloosheid, wanneer see en branders dreun. Stop gou daar. Hoekom dreun die see en branders nou? Omdat dit die einde is of omdat die skepping frustreerd is? Het julle die konteks? En mense se harte beswyk van vrees en verwagting van die dinge wat oor die wêreld kom. Is ons besig met die dinge? Nou wys ek volgens vir jou nog ietsie, wat is dinge? Want die kragte van die hemele sal geskud word. En dan sal die seun van die mens kom in 'n wolk met groot krag en heerlikheid. En as hierdie dinge begin gebeur, kyk dan na bo en hef hulle hoofde op, omdat julle verlossing naby is. Wie praat hier? Met die apostels, disippels. Waar was hulle verlossing naby? As hy nie die dae van die uitverkorenes wat sy naam in die boek van lewe geskrywe was in gedagte gehou het nie, waar was die verlossing, mense? En Jesus se woorde kom in vervulling. Die son. Matteus 27, kom wys jou. Weet jy wat, ek moet dit so bring. Want ek werk teen kritisie, ek werk teen 'n godsdienstgees. Ek werk teen dwaling en ek bring vir jou goeie nuus. Waar het gebeur? Matteus 27. Vers 45. Ek is amper klaar. Matteus 27:45. En van die 6de uur af het daar duisternis gekom oor die hele aarde tot die 9de uur. Hoekom het daar duisternis gekom? Want die profesie kom in vervulling. Wat was die profesie? Die son sal swart word, want die skepping kondig aan. Die skepping reageer. En omtrent die 9de uur het Jesus met 'n groot stem geroep en gesê, Eli, Eli, lama sabachthani, dit is my God, waarom het u my verlaat? En sommige van die wat daar staan, hoor dit en sê, hy roep vir Elia. Toe hardloop daar, dadelijk een van hulle, en neem 'n spons, en maak het vol asyn, en sit het op 'n riet, en laat hom drink, maar die aarde sê, wag, laat ons sien of Elia hom kan verlos. Daarop het Jesus weer met 'n groot stem geroep, en die gees
gegee. Alles wat jy tot op datum hoor, is in vervulling gebring. Toe Jesus sterf, en toe die derde dag opstaan, toe sy skepping, jehoe, alles is niet. Nou wacht hy, vir die openbaar maken. Alles in Jesus Christus, in Christus is niet die hoof, maar nou wacht hy. Zeg al van mij, toen Jezus geboren wordt, wie het die wijze mannen te kennen gegee waar die geboorteplek is? Wie het die verlossing aangekondigd? Want die skepping was onwillig onder een vloek geplaas en die hartseer is, omdat ons vandaag 2000 jaar na dit nie bezig is met waarheid nie. Sig, baringsnood, storms, aardbewings, in afwachting vir die openbaarmaking. Hoekom reageer die skepping so? Ek sluit daarmee af. Romeine 1 vers 20. Romeine 1 vers 20. Romeine 1 vers 20. Hoe laat is dit? 20 uur. Jet, ons kry vroeger klaas ander zondag. Kan jy dit glo? Ek moet nie my sê, ek kan aangaan nie. Romeine 1 vers 20. Hoekom reageer die skepping so? Hoekom wacht die skepping? Kijk wat sê vers 20. Want sy onsigbare dinge, sê onsigbare dinge, onthou jy Lukas 17, 20, 21 verhaal vir hom, gaan hierdie koninkryk kom met sigbare dinge? Hy sê nee, dis een onsigbare en is reeds in jou. Nou sê vers 20, want sy onsigbare dinge kan van die skepping van die wereld af in sy werke verstaan en duidelik gesien word. In sy werke, wacht, want sy onsigbare dinge kan van die skepping van die wereld af in sy werke verstaan en duidelik gesien word, namelijk sy ewige krag en goddelijkheid. Hoekom is die skepping daar? Die skepping, die aarde, is een aankondiging van Godse ewige krag en Godse goddelijkheid. Maar God het een fout gemaakt. Een fout gemaakt. Hy het hierdie heerskappij van sy beeld en sy gelijkenis gegee, wat het weggegee het, toe hy eet van die boom, van kennis van goed en kwaad. Maar op die kruis, toe kom word God weer, die laaste adem, en hy herstel as alles, hy sê die hoop van die heerlijkheid in jou, zodat jy nou met een onbedekte gezicht kan beginnen kyk, die waarheid maak jou vry, zodat jy kan verander van hierdie heerlijkheid, na hierdie heerlijkheid, die openbaarmaking, en skepping sê, jeehoe, ons wacht al vir jare vir dit. Amen. Geef die Heere lof over. Suzette, die klippe sal uitroep. Het julle gehoor?